Nou as jy nou opgelet het wat ek aan die begin van die diens gedoen het, en dan gaan ek nou weer doen. Wie is bly die Springbokke het gewen? Ja, nee. Ja. Ja, nee. Wat kan ons sê? En dis 'n ding wat ons baie keer gebruik in hierdie tyd. Ja, nee. Hier kom God met 'n kind. Ja, nee. Dit sal seker nooit gebeur nie. Ja, nee, nou weet ek regtig nie. Ja, nee, is kom kry dit so laat. Ja, nee, ja. Ek het die krag van Eskom. Ja, nee, maar ek het nie nou die krag om te verdeel. Maar hier is ons gunsteling een. Ja, nee, so loop hy. Wat kan 'n mens nou sê? En ek het nog ons gister 'n 4x4 program gekyk. En die ou kind kom en hy hulle bespreek die baan waar hulle moet op by die terrein. Nee, ek sê ja nee, ons sal maar net so rukke brei, dis daai ouetjie wat die visvang moet doen. Hy sê ja nee, ons sal maar hierdie terrein op die pad klim. Maar so praat ons. Dis so uniek aan ons Afrikaanse woordeskat skat wat ons elke dag gebruik. En dit kom baie keer wat ons in 'n dilemma kom, wat ons hierdie woorde leef. Ja, nee. Ja, nee. Nee, dis ons leef so 'n wit plank. Jy weet, ek sien nou selfs in die sokkerwêreld, beker het hulle nou alle ander diere, laas keer was dit 'n seker beentjie, is dit 'n kat, en gister het hulle weer katte. So, dis nou so, wat gaan hulle? Ja, nee, ja, nee, ja, nee, wat se kat gaan ons? Dis hoe ons leef. Maar Jesus kom en dan het hy baie sterk woord rondom hierdie ding. En hy sê in Matteus 5:37, en Jesus was geensins dubbelsinnig oor hierdie woord. Geensins. Hy sê daarso in Matteus 5:37, laat julle woord wees ja, ja, nee, nee. Wat meer as dit is, is uit die bose. Dit is maar laat dink oor. Daai laaste stukkie. Wat meer uit dit is, is uit die bose. Hy het baie duidelik gestel dat ons as mense kan nie twee bose dien. Dit is of die een wat jy alles gee of die ander. Maar jy kan nie 'n dubbelsinnige houding hê teenoor twee bose nie. Want dit gaan jou net jy mekaar maak en jy moeilikheid bring. En dit is hierdie woorde wat Jesus gespreek het, is so waar nie omdat dit Jesus was wat dit gepraat het nie, maar omdat dit waar woorde is. En ek het iets waar gedraag om te sê. En dit is, jy kan nie nee sê as jy nie weet waarvoor jy ja sê. Hoor mooi, jy kan nie nee sê as jy nie weet waarvoor jy ja sê. Dis is 'n goeie voorbeeld. Die dag toe jy getrou het, het jy beloof om die res van jou lewe vir daardie persoon ja te sê. Maar vir miljoene ander het jy nee gesê. En nou sê die volgende, Ruby, a thousand half loves must be forsaken to take one whole heart out. As jy ja sê en dit bedoel, vir meer tyd van jou, vir jou gesin, beteken dit, jy gaan 'n hele paar noodsaaklike nee's moet sê vir ander dinge wat jou tyd opneem. As jy ja sê en jy bedoel vir 'n leefstyl wat meer verhaal
goed wat jou so, dis soos doortjies wat jou so, jy weet so hak, weet jou. En jy wil sagte op hierdie aarde leef, gaan jy daagliks moet nee sê, vir pa advertensies en gretige verkoopsmense. En ja, hulle kan my nie weer. Goeiemiddag, good afternoon, Mr. Leon van Rensburg. How are you today? I'm good. I'm so glad to hear that. So, Mr. van Rensburg, I see. Do you want another phone? No, I don't want. But did you see, you phoned me on a cell phone number. But sir, as ons meer van een lewe beleef, het ons meer kan wees sê, vir goed wat vir ons nie nodig het. Die probleem is waar ons in hierdie reis is van ons lewens, is juist dat die basis van ons lewens, die goed is wat ons nie nodig het. Die fysiese maar as jy wil graag wil vlieg, het jy nodig, en nie so jy wil vlieg, het jy nodig om nie te sê vir dinge en mense, ideale en illusies, wat jou vere wil uitblik. Ons is baie keer geneig om nie te reageer op jou opinies en die woorde van ander mense en daar volgens te leef as wat ons leef volgens dit wat God oor ons lewens gespreek het. En ons sê baie keer meer jyde vir hulle ja en vir God nee. Ons sê baie keer vir mense se opinies ja en vir God nee. En dan wonder ons, hoekom is my lewe so gebod? Of, sê aan jou, ons kom baie keer op plekke waar God vir ons nee sê, en ons manipuleer die nee, so dat hy ja word, en ons verstaan nie hoekom ons in die verkeerde richting gaan. Ja, laat met hem. Nie sê jy nou in my land dink. As jy ja sê vir brandende hart, wat ons allemaal met die vuur en ons sing het, Heere, steek die vuur in my lewe aan, Heere, kom, ek wil een brandende hart, Heere, ek soek jy met die brandende. As jy ja sê vir brandende hart, gaan jy moet nee sê vir uitbrandende en alles wat jou op die randje daarvan kan. Ons as mense sê te maklik ja en te moeilik nee. Ons sê te maklik nee vir die verkeerde waar vir ons eindelijk ons ja gesê. En ons sê te maklik ja verkeerde waar vir ons eindelijk nee gesê. Maar baie keer kom hierdie uiting van die woord nie van uit een goed gedinke deurbiddende woord wat ek moet sê wat opbou het vir my en vir ander mense is. Maar baie keer sê ons hierdie nie is of ja's vanuit die emotionele toestand uit waar ons nie goed oor nagedink het. En daardoor kom ons baie keer en ons maak meer mense seer die ons woorde. Want ek is nie nou lis nie, nou sê ek maar sommer net nee. Of ek wil die persoon nie te nakom nie,
Nou sê ek maar ja, maar hart is nie daarin nie. Jy weet. En dan sit ons. En dit lyk vir my kleure ek dink wat hulle like, 'n woord wat hulle like om te gebruik. Ek moet dit nou so sê, want ek was in 'n vergader waar hulle dit met my gepraat het. Maar hulle het gedink ek is so iets. Hulle praat baie keer van 'n warm patat in die skoot. Hulle is nie vir daai ding. En baie keer deel ons houding en woorde wat ons sê ja en nee, bring 'n warm patat in ons skoot. Maar wat die ou toe eendag hulle het dit gesê in my waar ek in die vergader was. Toe staan daar ander op te sê, maar ek wil net een ding sê, bro. Warm patat is nou maar lekker ding. maar jylle hoor wat ek sê. En baie keer bring 'n ja en 'n nee ons op 'n plek waar ons net introspeksie moet doen, om 'n evaluering te doen van ons lewens. Want eindelik, ek kom daar baie belangrik. Hoeveel van ons het ja gesê vir God, maar in ons lewenshouding en ons doen en late wys dit nou nie. En dis hoekom ek dit nou moet doen, want God in die Oude Testament, ek kan net nie onthou waar dit staan nie, maar die slim manne wat sal vir my daai tyd sê, en een van die profete gesê, ek is nie gaan. Jy kan nie 'n belofte aan God maak en dit nie nakom nie. Want by God is 'n ja en 'n nee. En dan is ons bedank, leef dit, as jy 'n nee wil wees, wees 'n nee. As jy 'n ja wil wees, wees 'n ja. Want God kyk na die bedoelings van ons hart. Dit is waar die oorsprong van hierdie woord 'n baie belangrike rol speel vir ons as mense, maar ook vir ons verhouding met God. En ek wil hierdie met julle deel. En opregte nee is beter as 'n halwe ja. Dit vat 'n kuns om nee te kan sê met oortuiging as om net nice te wees met 'n ja. Jy sê, wat ons as mense moet leer, terwille van vir ons welstand, terwille van ons verhoudings, terwille van ons groei, net soos wat daar grense in die land is, wat beskerm moet word, en julle wat op die grense was, sal verstaan, dit moet beskerm word. En is daar grense wat in ons lewens gestel moet word met woorde van ja en nee, sodat ons kan groei, sodat ons onsself kan beskerm, sodat daar vervulling in ons lewens kan wees, sodat daar die uitbranding sal wees. Ek wil afsluit met die volgende. Jou nee is ja se grootste onderskatte en skerp. Jou nee is jou ja se grootste mees onderskatte en skerp. Want as daar sekere ja's in jou lewe kom, bring dit nee's. As daar sekere nee's in jou lewe kom, bring dit ja's. En jy moet op 'n plek kom waar jy besluit watter ja's en watter nee's die belangrikste sal wees in jou lewe. Maar dis een ding wat maak dat vandag se samelewing nie kan verstaan wat die grense van moraliteit en waardes is nie. Begin by ons as ouers. Paas
Jou ja moet jou ja wees en jou nee moet jou nee wees. Probleem is en ek is self fout daarin. Baie keer sê ons te maklik vinnig ja vir ons kinders en vergeet daarvan. En ons kom nie na of ons waar ons nee moet sê terwyl hy vir die behoud en beskerming van ons kinders is ons so besig dat ons nie vir hulle een ware nee sê om hulle te beskerm. En God verwag dit van ons. Hy verwag een duidelijke ja en nee vir ons lewens, vir ons vrou, mense rondom ons met wie ons verhouding sê, en dan vir verder, en dan die belangrikste met ons. Maar dat nou, een ja en een nee, kom nie uit een ver afstand bid ek ja en nee nie. Ja en nee werk in verhoudings. In die mate van hoe jou verhoudings is met die mense rondom jou met God, is die mate hoe die ja en nee in jou leven gaan functioneer. Mag God ons help, dat ons nie ja nee mense wees, maar mense van ja en Heere, baie dankie, dat ons kan weet, dat ons nie hoef nie mekaar te wees met wie ons is en wat ons moet sê. Maar help ons, Heere, om mense te wees van integriteit met een ja en een nee. Help ons dat ons hierdie woorde wat soveel kracht dra, reg sal toepas in ons lewens, in ons verhoudings, in ons alledaagse taal, so dat hierdie woord ons verhoudings sal versterk met God en met ander mense, so dat mense na ons opkyk en sal weet waar hulle met ons staan. Jy, dat jy na ons kyk en jy weet waar jy met ons staan. Bid ek vandag, Jy, dat ons mense van waar dit sal wees met hierdie belangrike woord.